volgens gaan rijden. Zo'n Volkswagen stel hulle splinternieuwe app bekend. En allemaal is een gons oor hierdie blitsige karretjie. En ons bij Groot FM 90.5 het die voorreg om hierdie splinternieuwe kar te rijden met die complimenten van McCarthy Volkswagen Mainlin. Hoop, en toe, hoop. En wat nog lekkerder is, jy kan elektrische speelkies, jy hoef nou nie die venster oop te maak en jou hand in die wind uit te druk nie. En ek sien ook wat nog ons baie interessant is, hier op die elektronische paneel wys hy vir jou in wat se rad is jy. So daar was ons nou in vierde, daar is ons in derde, daar is ons in tweede rad. So dis vir my nog ons een baie oulike funksie om net te sien. Nou wys hy vir my daar, ek moet terug gaan eerste rad toe, my revolusies min, daar sê hy, gaan na derde rad. So hy wys vir jou klein kolletjie en sê jy is nou in daardie rad. En dan een klein pijlkie om te sê, nou wat een rad toe moet jy gaan. So een beetje slim technologie aan boord, om te helpen met die radverwisseling. Dit is voor mij iets baie cool, baie oulik. Sulke klein goeikies, waar ek denk, terwijl jy hierdie kar rij, die eerste twee dagen gaan jy net die hele tijd goeikies sien. En daar is nogals iets wat ek ontdek het in die kattenbak, wat ek graag vir julle wil wys. Hier het jy lekker spasie in jou boot. In jou kattenbak, maar hieronder kan jy die vloer oplig en hier is nog spasie waar jy goed kan bere, so jy het half amper een dubbel verdieping kattenbak. Bakkies, wat is hierdie? Hoekom lyk hy so? Sluis jy help? O, dit is die sunroof. Sunroof. Nee, maar hoe werk? Draai links. Sien, dis hoekom Stacy van Volkswagen Mainlin. En dan maak die dak. Ek moet net die verkeerlicht op hou, laat ons kan rij. Sommige nog een ding wat ek nou voel terwijl ek bestuur is, daar is bykie van een unieke ontwerp in die stuurwiel. Wel, aan die onderkant is hy nie helemaal rond nie. Hy het half een platkant. En dit is nogals baie gerieflik vir jou hand om daar te rus, jy kan jou duim daar op rus. So dit is nogals een baie oulike ding waarvan ek hou. Stacy sê nou net, hierdie een het cruise control in. Nou, ek kan nou nog ons dink hoe lekker dit moet wees om jou voet van die petrol af te haal en net rustig om op cruise control te sit. Geen idee hoe hy werk nie. Geen idee. Maar ek dink hy werk. Maar seker moet ek stilstaan kry om hier reg. Stacy. Stacy lag voor en dood. Stacy, moet ek rij om dit te doen? Ja, jy moet rij. Oké. Okay. Stacy, jy mag my hart op lag, hoor. Stacy, ek sien, hy sê nou vir ons het nou nog 240 km wat ons kan rij met die petrol. Kan hy iets anders ook vir ons wijs, of is het net die petrol wat hy vir ons wijs? Nee, ek kan ook vir jou current consumption en so goeikies wijs. As jy net op die rechte kant op jou stok kyk waar jou wipers is, okay. As jy daar op en af... Die soort trip knopje. Ja. Hoe daar sien ek, 12.2, dit is die huidige consumption, ons rijden een beetje opdraan, gemiddelde consumption. Time travel. Oe, so dit is hoe lang ons nou al rij? Ja. Kijk, ek sal dit eerder nie sê hoe lang rij ons nou al in die straten van Pretoria rond nie. En is 32.5 graden buiten. En die kar se temperatuurmeter, dit is nou 20 voor 12. Yes, ja, kijk, ek het sê. Dit is nog ons baie oulik. En ons raak, hy het selfs een digitale speed, so hy sê nou hoe vinnig jy ook raai. Ek kan ook vir jou sê jou average speed. Daar sien ek jy gemiddelde speed per uur. Ok, so hy het die analoog speed en die digitaal. Maar dit help seker nou natuurlijk met die cruise control, want dan kan jy op die digitale ding sien, ek raai nou precies 120 en jy sit om. Ja. Op baie keer met die analoog maak jy 'n bietjie parallax fout en is nie regtig 120 of 120 nie. Ok. Stacy, baie dankie vir jou geduld, dankie vir jou tyd. Dit was regtig lekker om hierdie oomblik met julle te deel en dankie dat ons kon deel wees van dit. Dit was baie lekker geweest. Baie dankie vir julle en al julle ondersteuning. Dit was baie groot plesier en lekker verkoop.